Letitia, ek wil vir jou vra, want ek weet jy bedien ook graag oor die intimiteit. Is ons grootste probleem nie dat ons nie geestelik ingestel is nie? Ja, ek dink definitief dit is een van die grootste struikelblokke, is dat ons nie besef ons is geesmens nie, maar ook dat ons nie die waarheid ken nie. Jy weet, as ek geestelik ingestel is, maar ek ken nie God se woord nie. So ek kan nie onafhanklik met dit gaan nie. Ja. En ek het net besef, ek het lank met Martin gespot, dat ek sê hy het koöperatiewe denke. Want ons word geleer, jy is die versorger, jy is die voorsiener, jy hardloop dokter toe. Maar God se waarheid sê, ek is jou dokter, ek is jou voorsiener. So as ons nie die waarheid ken om oop te stel dat ons denkpatrone begin verander nie, weet, kan ons ook nie ons gees oopstel om Vader eerste te sit nie. En ek dink dit was vir my 'n baie groot ding, eerstens om die waarheid te begin ken en om my gedagtes te vernuwe. En die Here het ook vir my werklik 'n droom gegee daaroor, wat hy net vir my wys hierdie plaat wat tussen my brein en my hart is. So alles wat ek lees in die Bybel filter ek deur my brein en my IQ en dit wat feitelik korrek is. Maar God is 'n God van harte. En ek moes werklik my gedagtes vernuwe, dat ek in my hart, want jy kan met jou gees goed verstaan wat jou intellek nie kan verwoord nie. En die woord sê eintlik dat die wysheid van die wêreld gaan tot niks kom nie. So ons moet God se waarheid verstaan en ons gedagtes vernuwe volgens die waarheid, sodat ons ons gees kan oopstel om die openbaring te kry.